In hierdie nuusbulletin, 'n lasbrief vir opname is uitgereik vir Jackie Celebi. Jup Jup ontken alle aantuigings teen hom en spanning neem toe na die verkiesing in die DRK. Goeiemôre, ek is Marietta Kreer. 'N lasbrief vir opname is uitgereik vir die voormalige polisiekommissaris Jackie Celebi. Die lasbrief beteken dat Celebi nou in 'n korrektiewe instelling opgeneem moet word. Die Suid-Gautengse Hooggeregshof het egter 'n ondersoekbeampte na die Jacaranda Hospitaal in Pretoria gestuur om vas te stel of Celebi te siek is om tronk toe te gaan of nie. Celebi is sedert Vrydag in die hospitaal nadat hy ineengestort het na die appel of sy appelaansoek teen sy skuldigbevinding aan korrupsie van die hand gewys het. Sy regspan het vroeër die griffier gevra om sy opname in die tronk uit te stel. Die Kwaito-sanger Mulemo Jup Jup Maruane het ontken dat sy motor tussen 'n groep skoolkinders ingejaag het toe hy verlede jaar in Soweto in 'n ongeluk betrokke was. 4 kinders is dood en 2 ernstig beseer tydens die ongeluk. Maruane is in die Pretoria Landdroshof in die getuiebank. Hy sê dat hy 'n randsteen getref het en in 'n boom vasgery het voordat hy sy bewussyn verloor het. Jup Jup het vroeër skuld op alle aanklagte teen hom ontken en getuig dat hy geen alkohol of dwelmmiddels op die dag van die ongeluk gebruik het nie. Hy en sy medebeskuldigde Temba Chabalala word onder meer aangekla van moord. 'N 18-jarige fietsryer is in 'n ernstige toestand in die hospitaal nadat hy deur 'n voertuig op die N7 naby Philadelphia in die Wes-Kaap raakgery is. 'N woordvoerder van die ER24, Andre Visser, sê die fietsryer het ernstige hoofbeserings opgedoen. Hy is in die Grote Skuur Hospitaal opgeneem. Visser sê die bestuurder van die voertuig is nie beseer nie en die oorsaak word ondersoek. Eskom het eenheid 2 by die Kuiberg kernkragstasie weer in werking gestel. Die eenheid is op 28 Oktober vir instandhoudingswerk uit diens gehaal. Eskom sê daar was geen kragonderbrekings in die tyd nie en eenheid 1 werk krag teen volle kapasiteit op. Die rand het verder veld gewen teen die vernaamste geldeenhede terwyl markte optimisties is dat 'n oplossing vir die eurozone se skuldkrisis later die week gevind sal word. Die geldeenheid het 'n rukkie gelede teen R7.97 teenoor die Amerikaanse dollar verhandel, 1% stewiger as toe markte Vrydag in New York gesluit het. Markontleders sê die rand se waarde kan teen R7.94 vassteek. Die aantal renosters wat vanjaar in Zimbabwe se parke doodgemaak is, het tot 23 gedaal vergeleke met die 30 van verlede jaar. Die staatsmedia berig dus ter danke aan die parkeraad se verskerpte pogings om wildstropers te keer. 'N woordvoerder van die Zimbabwese parke en natuurowerheid, Caroline Washaya, sê die land het net meer as 700 swart en wit renosters. Washaya sê 37 vermeende wilddiewe en handelaars in renosterhorings is in hegtenis geneem. 'N Groep betogers van die Demokratiese Republiek van die Kongo het buite die ANC se hoofkantoor, Luthuli-huis in Johannesburg, met die polisie slaags geraak. Die hortjies by die ingang van die gebou is 3/4 toegetrek, waar die regerende party se nasionale werkskomitee gewoonlik op maandag vergader. Volgens 'n straatverkoper is skote geskiet, maar die polisie en die metropolisie op die toneel sê hulle mag nie met die media praat nie. 'N Polisiewoordvoerder was nie dadelik beskikbaar nie. 2 blokke van Sauerstraat is afgesper en die groep het op Beyersnodeplein byeengekom. Hulle vertoon plakkate wat eis dat president Jacob Zuma hom uit die DRK se sake hou. Die land is gespanne te midde van 'n presidentsverkiesing. Die regerende party van Vladimir Putin het Rusland se parlementsverkiesing gewen. Die party het wel baie steun verloor en kon nie weer 'n 2/3 meerderheid vermag nie. Kenners meen dit kan 'n terugslag wees vir die oud staatshoof se planne om weer tot president verkies te word. Internasionale waarnemers het intussen bevind dat die verkiesing in die party se guns beïnvloed is. Die party het 238 uit 450 setels verower teenoor die vorige termyn toe hy 315 setels gehad het. Ten slotte weer die hoofnuus. 'N lasbrief vir opname is uitgereik vir die voormalige polisiekommissaris Jackie Celebi, wat beteken dat hy nou in 'n korrektiewe instelling opgeneem moet word. Dis die einde van die 4 uur nuus onder redaksie van Jaco Kriege en Willie Labuskaghni. Die volgende bulletin op RSC is om 5 en ek is 4:30 terug met die hooftrekke.